It's
Wat sien nie vanmôre? Prys hier al die priesters van die huis is hier so. Gewoonlik is dit die vroue van kerk toe kom. Of vir die man se kommentrie. Maar ek sien vanmôre al die priesters is hier. Prys die Here. Ons gaan lekker kerk af vanmôre. Prys sy lieflike naam. I am blessed, dan voel vry vir die koning vanmôre. I am blessed. I am blessed, I am blessed, every day of my life I am blessed. When I wake up in the morning till I lay my head to rest, I am blessed, I am blessed, I am blessed, I am blessed, every day of my life I am blessed. When I wake up in the morning, till I lay my head to rest, I am blessed, I am blessed, I am blessed, I am blessed, every day of my life I am blessed. When I wake up in the morning, till I lay my head to rest, I am blessed, I am blessed. Wanneer laas het u God se genade gesien? Ek wil vir u sê net die feit vanmôre dat u hier is. Dat u gesien het die son kom weer op. Is alleenlik God se genade. Prys die lief naam. Blink skyn die dag breek. Helder vir my. Kom ons sing dit aan saam. Blink skyn die dag sê helder vir my. Liefde van my Jesus, van al my sonde maak hy my vry. En liefde van my Jesus, vol die dankbaarheid van sy, die is
Een ding is verseker. En dit is die koms van ons koning Jesus. Jy weet wat vir 'n groot kruk gaan kom vir hierdie wêreld. Maar vir ons as kinders van God 'n bevestiging op sy woord. There's going to be a meeting in the air. Kom ons There's going to be a meeting in the air. In the street of the God. And oh, I want to reach over there, away beyond the stars. I'm singing you together, my Lord, and glorious are you.
die laasweek gesê, hy kom. Hy kom soos die dief van die nag. Hy sê, maar as jy gereed, as jy sou geweet het wat die tyd die dief sal kom, sou jy gereed gewees het. Ek sê, hy sê, hy het my in die morgen, het mag nie die oggend. Mag nie in die agternoon. Dit kan ook in die nacht gebeur, wie weet. Maar is ons geboren recht om te ontmoet, prys sy lieflike naam. Glory to God, volgende koortjie sê, hulle noem hom die Alpha, die Omega, die begin en die einde. Maar my vraag voor aan U is, wat noem U hom vanmôre? Jy weet, hy is my redder, hy is my Heer. Hy het my verander as persoon, as mens. Wat noem U hom vanmôre? Prys sy naam. Hulle noem hom die Alpha, die Omega. Hulle noem hom die Lemon ster. Hulle noem hom die Stroom van Saron. Die liefste van bovenaan. Hulle noem hom
wat 'n wonderlike voorreg terwyl die musiek vir ons speel, om die vrede van God in ons midde te gewaar. Ek sê gisteraan vir 'n vriend van my terwyl ons in die tuin wandel. Teen die aandskemering het God in die tuin gaan staan en hy het begin stap en hy het gewandel en hy het na die mens geroep en so het die Here daar die intieme verhouding met sy kinders vasgestel en tot vandag toe deur al die eeue heen is dit die begeerte van die Here na jou wat vanmôre hier sit. Sê die woord van God nie dat sy oë deur kruis die aard vanmôre op soek na 'n man, op soek na 'n vrou wat God in gees en in waarheid wil dien. Vrede, wonderbaar gawe van God. Ons gaan dit weer eenmaal sing. Terwyl ons dit sing, maak jy oë toe en ervaar die vrede en die liefde van die Christus as sy saligmaker aangeneem het, is deur koorde, bande en liefde van vrede vermoorde getrek in die teenwoordigheid van die Here. En ek glo dat jy die res van die diens ook so sal ervaar. Baie dankie aan ons orkes. Dankie, mag die Here u ryklik seën. Ek wil net vra om 'n kort gedagte wat die Here op my hart benadruk het. En ek gaan nie lank preek vanmôre nie, maar ek wil net met u deel dit wat die Here op my hart lê. En dit is op die teksgedeelte daarvoor op die bord is dit opgesit. Lukas 12 vers 6 en 7. Die tema dan van vanmôre se boodskap is jou lewe se waarde voor God. Iemand vir ons lees, ek kom nie daarby, Lukas. Ek kom daar gemaak, mens my daai skrifgedeelte lees. Lukas wat, 12 vers? 6 en 7. 'n woord 5 mossies nie vir 2 stuivers verkoop nie, en nie een van hulle is voor God vergeet nie. Maar selfs die harte van julle hoof, die hare van julle hoof is almal getel. Wees dan nie bevrees nie. Julle is meer werd as baie mossies. Die woord van die Here kom na ons toe en hy sê, weet jy nie dat 5 mossies vir 2 stuivers verkoop word? In Engels sê hy, are not 5 sparrows sold for 2 farthings? En weet jy, ek wil net vir die so 'n bietjie getuienis, geskiedenis gee vanmôre. Ek het vir die daar 'n prentjie opgesit van 'n half penny en 'n farthing. Wie van julle ken daardie geldeenhede? Van die ouer mense dalk?
Ja, ken die halfpenny, maar ken nie die ander sin net. 'n halfpenny, 'n farthing. Okay. Ek gaan gou vir die ek het geweet van die ouer mense sal dalk van die Britse geldeenhede van daai jaar onthou. Nou die woord van die Here praat hier en hy kom met die oorspronklike King James vertaling kom hy en hy sê are not 5 sparrows sold for 2 farthings. En 'n farthing was 'n geldeenheid gewees. Basies het hulle as jy 'n penny gevat het en hulle het fisies klein geld vir iemand wou gee, omdat die geldstukkie van brons gemaak was, het hulle die penny, die halfpenny gevat en het hulle hom in dele verdeel. En dan het hulle so vir jou klein geld gegee. In ander woorde, jy het 'n kwart stukkie geld gekry. En later van tyd het hulle gesê nee, dit werk nie, want die mense moet die geld verdeel en moet klein geld gee. En toe het hulle nou hierdie kleiner geldeenheid gemaak. En hoe hulle dit geklassifiseer het, jy sal sien dat jy daar vir die geskryf, die 1953 geldstukkie met die voeltjie op, 'n farthing, is eintlik gewees, het gekom van die naam forthing, 1, 2, 3, 4. In ander woorde, instead of taking a penny and cutting it into 4 quarters, then you used a farthing, which was the equivalent of a quarter. En as jy nou vat dat 5 swaalkies vir 2 farthings gekos het, dan kan jy dit so uitwerk, dan het 10 swaalkies. 1 sparrow is a 10th of a penny, as jy dit so wil uitwerk. 'n swaalkie se prys was 'n 10de gewees van 'n penny. Net om vir dit te verduidelik, die Here Jesus het gekom en vir sy disippels hierdie gelykenis vertel, of hierdie waarheid kom vertel. Maar hy het so fyn uitgewerk dat hy gesê het, hoorie, as jy dit so wil vat, dat 'n swaalkie se prys, wat jy hom vandag op die mark kan verkoop, 'n voeltjie, wat jy nou as 'n stukkie vleisie gaan verkoop aan iemand, lewendig of dood, is werd, is 'n 10de van 'n penny. Dit is sy geldeenheid. En dit was my kosbaar toe ek dit so hoor, want weet jy dat in die ou dae, in die Joodse geloof, as jy 'n babietjie ontvang het, as die Here vir jou seun of 'n dogter gegee, dan moes jy daai kind vat en jy moes na die priester toe gaan en jy moes 'n offer betaal, want die Here het vir jou iets geskenk, né? En as jy 'n pragtige stoetbul gehad het en daar het 'n kalfie uit die koei gedek en daar het 'n kalfie van gekom en dit was vir jou 'n pragtige dier gewees, dat jy daar was geen gebrek in die dier nie, dan moes jy 'n losprys betaal. En dit is waar die woord losprys ook vandaan kom, dat die Here Jesus Christus het toe nou later vir my en vir jou die losprys betaal. Maar net in 'n netedop, die Here vertel hier en hy sê vir jou, weet julle dat 'n swaalkie se prys is 'n 10de van 'n penny. En hy koppel 'n waarde aan iets. En hy sê nou vir jou, en verder sê hy, maar weet jy, dat selfs die hare van jou hoof is getel met die volgende, ek het daarvoor opgesit. En ek met die opskrif het ek vermoede daar gesit, wanneer het jou lewe regtig begin? Net vir 'n gedagte. Word 'n mossie nie vir 'n 10de van 'n penny verkoop nie. En nie een van hulle is voor God vergeet nie. Maar selfs die hare van jou hoof is almal getel. Wees dan nie bevrees nie. Hy is meer werd as baie mossies. Afrikaans praat van mossies, die Engels praat van swaalkies, maar 'n voeltjie. My broer en my suster, ek sit gistermiddag daar op die bank en uit gewoonte uit, ek was nou daar in die doopwater daar by die rivier gewees en nou daar's ook 'n klein bloedsuiertjies, 'n klein wurmpies en goedjies wat so hier en daar op jou vel sit en ek het nou nog nie kans gehad om my hare te gaan was nie. Nou krap ek hier in my hare en ek trek soms so een haartjie uit. Twing, het hier al 'n haar van die hoof uitgetrek. En dan kyk jy mos onder, dan sny die klein worteltjie. Doen net ek dit of doen julle dit ook? Dan kan ek dit doen. Partymal dan sal ietsie juk daar, dan trek jy die haartjie uit en dan sny daar onder is so 'n klein gel stukkie. Dan is dit altyd wonderlik om te dink dat hy nou daar uit gegroei het. En terwyl ek hierdie haartjie staan en bekyk, nou sit Daniel nog langs my. En hy gesels, he's chatting away and I'm looking at my hair.
En toe praat die Gees van die Here met my. En die Here sê vir my, hierdie skrifgedeelte, gaan lees hierdie skrifgedeelte. Het jy 5 mossies, is vir 2 stywers verkoop. Vir daai ou klein geldstukkie, wat hulle moes fisies opsny, om vir jou klein geld voor te gee. Maar weet jy dat selfs die hare van jou hoof is vir die Here getel. En ek dink nou so daaraan dat 'n ou babietjie, baie man as 'n babietjie gebore word, dan is daar baie haartjies op sy kop. En die mamma sal 'n lag kry as ek vir julle vertel. Maar hulle sê mos as jy swanger is en jy kry baie sooibrand, dan die babietjie baie hare. En dan het die ou mense vir jou gesê jy moet baie pineappel eet om die sooibrand weg te vat. En baie man as die kind dan gebore word, dan sê nee wat, die mannetjie het so lekker Elvis kyk, hy het baie hare gehad en hy het vir ma baie sooibrand gegee. Maar weet jy selfs die hare van jou hoof is getel. En ek het later gaan slaap en gestaan en laas nag toe kry ek 'n baie ontstellende droom. En ek het nou nie geweet hoe die hare van my hoof, die belangrikheid dat God weet hoeveel hare is op jou hoof, daar is so in mekaar inweef nie. Maar ek kry 'n droom en 'n baie ontstellende droom. En ek glo dat die Here wys partymal vir mens iets wat in hierdie wêreld besig is om te gebeur, wat hom ontstel. En ek kry 'n droom, my broer en my suster met permissie gesê, sien ek hierdie persoon wat een vir een die kindertjies vat. En hierdie kindertjies is half gebind, hulle kan nie beweeg nie. En hierdie persoon maak die kindertjies dood, een na die ander. En dit bly gebeur en dit bly gebeur. En ek sien, en die Here begin met my praat in my hart en in my siel. En hy sê vir my, wanneer het jou lewe regtig begin? Wanneer het jou lewe regtig begin? Die dag toe jy gebore is, toe jy die lig van die wêreld gesien het? Wanneer het jou lewe regtig begin? As die Here sê dat hy uit die hare van jou hoof tel, wanneer het God die hare van jou hoof begin tel? En dit sê vir my die volgende, as ek saam met julle lees, daar in Psalm 139 vers 13 tot 18 skryf koning Dawid: Here, want U het my niere gevorm. U het my in my moeder se skoot geweef. As jy dink aan 'n oumaatjie wat sit en sy weef of sy hekel of sy brei iets aan mekaar. Die Here sê ek het jou so in jou moeder se skoot aan mekaar geweef. Ek loof U, Here, sê koning Dawid, omdat ek so vreeslik wonderbaar is. Hy kyk na homself. Hy kyk na die kindertjies wat gebore word en hy sien hulle is wonderlik geskape. Wonderbaar is die werke, Here. En my siel weet dit al te goed. My gebeente was vir U nie eers verborge toe ek in die geheim gemaak is nie. Kunstig geweef in die dieptes. U oë het my gesien en in U boek is hulle almal opgeskryf. Hoor nou praat die Here hierso. Hy praat van 'n kind wat nog nie eers gebore is nie. Die Here het vir Dawid geïnspireer en Dawid praat hier deur die Gees van die Here. Hy sê dat die oë van die Here het my gesien en hy het in sy boek, die boek van die lewe, almal opgeskrywe. Hoor nou, hoe koppel hy weer tyd hier aan? Hy sê daar, D-A-E, daar, dat alles bepaal was, toe nog geen een van hulle daar was. En dit beteken God het die dae van die ou babatjie bepaal, nog voor hy of sy gebore is. Is dit nie wonderlik om te weet dat die Here God het jou hare op jou hoof getel, toe jy nog nie eers daar was. En om terug te keer na hierdie droom, en die haar wat ek self uit my hoof uitgetrek het, en die Here met my praat en sê, jy is my belangrik, die haar op jou hoof is getel. En toe ek in hierdie droom, die ontsettende, ontstellende illustrasies sien, toe dink ek, Here, maar dit is niks anders as wat op hierdie wêreld besig is om te gebeur. Die ou babietjies, wat God hier sê, wat hy aan mekaar geweef het, wat sy haartjies al begin groei, word een na die ander een vermoor, weggeneem, gedood, reg oor die wêreld.
Weet jy dat jy kan vandag in Wellington Forest in ry hier agter waar ons gister gedoop het, dan is daar 'n bordjie wat sê, please slow down, there's quokkas here. Jy ken ons hierdie klein diertjies, kwakka. Nou daar in Perth is Rottnest Island, wat jy is net so 20 km van die kus afkry, en jy kan so toe gaan, en weet jy dat daai naam is deur ons Neder-Duitsers gegee. En in die vroeë jare het die Hollanders met hulle skepe verbygekom en hulle het daar op die eiland by Rottnest Eiland verbygevaar en hulle het net gesien hierdie klomp rotte wat op die eiland hardloop, maar dit was nooit rotte nie. Dit was hierdie kwakkas gewees, dit was hierdie buideldeertjies gewees. En vandag as jy nou 'n groot moeilikheid het, dan gaan jy nou soontoe en jy verbeel jy nou een van hierdie kwakkas, as jy nou 'n paar kappe, die manne het 'n paar kappe agter die rug, en dan neem hulle nou op Facebook en sosiale media, en dan dink hulle nou hierdie kwakkas is sokkerbolle. En hulle het al baie groot moeilikheid gekom, het jy al die koerant gelees, hierdie infringements wat hulle op die mense sit, want die mense skop die arme kwakkas, want hulle is ronderig, jy weet, maar die bol wil nie rol, daai tipe van dit. En dan boet hulle hierdie kwakka aan die arme diertjie, dan kom jy nou baie groot moeilikheid, en die Greens kom in opstand, want hoe durf jy hierdie diertjie doodmaak of skop? Maar weet jy wat is die hartseer? Elke dag, word daar duisende ou babietjies reg oor die wêreld se lewens geneem. En ek praat nie môre met groot vrymoedigheid daaroor, want ek weet die Here het vanaand gisterand vir my 'n droom gegee. Ek het nie eers voorheen daaraan gedink nie, maar die Here het met my gepraat. Hy het vir my gesê, mense kan kyk hoe maak hulle my skepping dood. En vandag as 'n prediker kan jy nie daaroor praat. Die mense sal jou kruisig, want dit het so aanvaarding geword dat dit reg is om jou eie lewe te neem. Of dit het so aanvaarding geword dat dit reg is om euthanasia, om voor jou tyd jou lewe te neem. Dat dit nie meer skrikwekkend en verkeerd is vir die wêreld. Kan jy besef dat jy vandag diere geen skade mag doen nie, maar dat jy 'n mens kan doodmaak en niemand sê niks nie. You can legally go to die and remove a baby from a mother's womb and it's not considered murder. Maar is dit? Die woord van die Here sê, hy het jou aan mekaar geweef en hy daai babietjie wat sy hare al begin groei het, hy al begin tel. En dit is net om môre by mammy aan te sluit. So ver het die wêreld al gevorder dat hierdie dinge rondom ons gebeur en is eintlik verskriklik hartseer. En ek glo dat die gees van die Here raak dit ook sy hart, dit raak God se hart. En dis hoekom hy gisterand vir my daardie droom gegee het en gesê het my diensknegt, kyk wat maak die mense van hierdie aarde. Weet jy, en niemand sê niks daaroor. The welfare of animals is more important than the welfare of young children. Weet jy, kom ons vat dit op ander trap. As jy jou kinders nie in die weë van die Here groot maak, is dit soos na 'n afgrond wat jy hulle neem en hulle daar afval in die helse vuur in. En hopeloos, dis gisterand ook so droom, is as die kinders, hulle kan nie beweeg nie, hulle is so stokstyf, hulle handjies is so vasgemaak, maar hulle kyk, en ek sal daai oogies nooit vergeet, hulle kyk net met die oogies, en jy kan sien hulle lewe, en hulle wil nie in hierdie situasie wees nie, maar die groot mense maak hulle groot in hierdie situasie, en hulle dwing hulle absoluut in die situasie, en ek dink, daar is 'n pragtige liedjie, wat ek dink Min Shaw sing daardie liedjie, en as kind ek het baie lied gehoor, en het altyd met my gepraat, die liedjie wat sê, dan sing sy, Mami, het jy my nie geleer om met Jesus te praat? Waarom is ek nooit vertel van hom, en dat hy weer eendag terug sal kom? Dan sê die lied, die belangrikste mami, het jy nagelaat, my dan nie geleer om met Jesus te praat. Jy weet, en soveel kindertjies reg oor die hele aarde word nooit vertel van Jesus. Ken nooit die Here nie. Weet jy, is nie ou ou kindjie so skuld nie. En ek voel regtig dat ons moet alles in ons vermoë doen om ons liggie te laat skyn waar ons kan elke dag.
Jeremia 1 vers 5 sê die volgende: Voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Wat 'n statement is dit nie net? Vergeet nou wat die wêreld sê, hoor wat sê die Here. Voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, nog voor jy eers aan mekaar gevoeg was, het God jou al geken. Die Here vat dit verder terug. Even before mom and dad decided to marry and to have children, I knew you. Wat 'n statement. Dis God. En voordat jy uit die liggaam uit voortgekom het, het ek jou geheilig. Is dit nie pragtig nie? Weet jy, en hierdie standpunt wil ek vir julle sê, dat as iemand ooit vir jou sê, dat 'n babatjie word met sonde gebore, dit is nie die waarheid. 'n babatjie wat gebore word, word nie met sonde gebore. 'n babatjie, sê die woord van die Here hier, voordat jy uit jou liggaam, uit die liggaam uit van die moeder uit voortgekom het, het ek jou geheilig. Iets wat die Here geheilig het, broer en suster, is werklik waar skoon en is werklik waar rein. 'n ou pragtige engeltjie wat die Here geskape het, wat geen sonde ken. En weet jy wat is die voordeel van daardie ou kind? As Jesus hulle welkom maak. Ek het nou geweet vandag, ek hoop net maak jou hart seer, Sanne. Maar weet jy, as ek maar haar naampie kan noem. Ja. Ons het vir Savannah en het die Here huis toe geneem. En ons is weer baie hartseer in hulle ook. Maar kan ek vir u sê, dat Savannah en is reeds in die hemel geheilig. Weet julle, ons moet nog haar joy. Sy wag klaar daar by Jesus, né? En jy moet nog daar kom. Is dit nie pragtig dat die Here die babatjies heilig? Hy kyk na hulle haartjies. Hy tel hulle haartjies. Hy weef hulle aan mekaar. En hy verg soveel liefde en aandag aan hulle. En weet julle, niemand neem daai babatjie uit sy hande uit. Hy vat hulle en hulle is by hom in die hemel. No one can change the eternal destination of a little baby, of a little child without sin. They belong to God. God just tells the devil, hands off, they are mine. En vermoed net weer dalk daai gemoedsrus. Maar weet julle, hulle is deur die Here geheilig, hulle is by God. En ek en u, vermoed terwyl jy hier sit, die Here ken die hare op jou hoof. Hy het hulle getel, soos wat jy hier sit. Hy is vir God belangrik. Hy is vir hom meer belangrik, sê die woord van die Here, as 'n tiende van 'n penny wat jy vir 'n swaakie betaal. Die Here sê, jy is soveel meer werd vir my as dit. Jy hoor altyd die mense van die wêreld sê, ja, maar hoekom? If there is a God, why does he let bad things happen to people or bad things happen to children? But wait, hang on, just listen here. Bad things happen to the body of a person, or they might pass away, or they might die. But the soul of that person, if they've accepted Christ, or they were born unborn, they belong to the Lord our God. En dit is vir een vir my vandag iets om te besef, dat weet jy wat, as ons elke aand regmaak, ons het nou vandag gehoor, Johannes het dit pragtig gestel, dat if you can go to bed each night, and you feel at peace, and there's nothing that bothers you about that day, then you know you've done what the Lord wants you to do. En so hou jy jouself rein en heilig voor die Here. Nou kom die Here hierso en hy sê, voordat jy in die liggaam uit voortgekom het, het ek jou geheilig. En dink ek aan die Here Jesus. Hy het vir jou gesterf, sodat hy jou sonde kan betaal. Sodat jy elke dag, as jy jou sonde bely, met berou, en sê, Here, ek is jammer. Maak nie saak hoeveel keer jy val nie. Dit maak regtig nie saak hoeveel keer jy sondig nie. Want jy sondig ons nou nie moedswillig
en probeer dit nou moetswillig doen nie. Jy probeer ons nou na jou beste van jou vermoë hierdie pad hardloop en stry. Hierdie weg is moeilik. Stry hard om in te gaan, sê die woord van die Here, ekskuus tog. Hy sê en nou is die poort en smal is die weg wat na die ewige lewe lei. Stry hard om in te gaan. En as jy as kind van God hard stry om in te gaan en jy kom na die Here toe en sê Here, ek is jammer. Heilig my. Reinig my. Was my sonde weg, Here, deur u bloed. Nou kom die Here weer, die Here Jesus weer. En dan is jy nie meer babietjie. Voor God se oë gaan jy altyd sy kind bly. Kan ek vir u weer sê? You might be grown up today and you might feel you're far in your years, but let me tell you, God knows you from when you were still a baby. In the womb, He saw the first hair grow in your head. He knows you by your name. And before you were born, He sanctified you and He holified you. And He wants to do it again. That's why He sent His Son, Jesus Christ. So He can sanctify you once more. En dis wat die Here vir ons doen. Hy vat jou in hy perfekte vorm soos 'n babietjie. En by wedergeboorte, ons het nou gister 'n pragtige iets gesien, waar iemand gedoop was, en toe die persoon gedoop word, is dit vir my so mooi, en terwyl sy daar staan en huil voor die Here, toe weet ek, Here, U doen nou iets vir haar. Daai trane is nie net trane van trane nie, hierdie is trane van, the Lord is busy to sanctify me, and to holify me. En weet jy, dit is so 'n pragtige geboorte, en ek wil dit weer by wedergeboorte bring vanmôre. Nou as jy weer gebore word, kom die Here weer en hy heilig jou en hy reinig jou soos 'n pasgebore babietjie. En jy sonder sonde, sonder 'n verlede. Jou verlede. Broer Jake het vanmôre waar gepraat toe hy gesê het, Satan always tries to remind you of your past. He wants you to stay busy with your past and sometimes with your present because he doesn't want you to think of the positive things and go forward. Maar vanmôre is die Here hier en hy sê vir jou, my kind, jou lewe is vir my goud werd. Soveel so dat ek my enigste steen vir jou gestuur het, maar my speel vir ons asseblief baie. Sodat jy geheilig kan word, sodat jy gereinig kan word, sodat jou sonde, ek dit vanmôre kan wegwas, sodat jy weer kan wit word soos skarlaken. So opreg soos daardie pasgebore babie. Jesaja, en hier sluit dit af, 49 vers 15 sê die volgende. Can a mother forget the baby at her breast and have no compassion on the child she has born? Nou kom die stelling van die Here en hy sê, though she, the mother, may forget, I will not forget you. In hierdie wêreld is daar werklik moeders en vaders wat die lewe van hulle eie kinders neem. En alhoewel ek dit nie kan indink, en ek wil nie eens oordeel vandag nie, ek ken nie die omstandighede van daai mense. Maar ek wil net vir jou sê vandag, the Bible says that even though a mother may sometimes forget her child, the Lord God will never forget you. Die Here sal jou nooit vergeet. As jy nou nooit begeer het, hy sal jou nooit verlaat. Kom ons reinig onsself voor die Here. Kom ons heilig onsself voor die Here. Hulle praat van die merk van die dier, en ek sien dit so baie deesdae, dat in Swede en al die plekke, die implanting en in Noorwe, verskillende vorms en die microchips en goed begin. En dit is regtig voor die koms van die Here is voor die deur. Mense kan dit sien, jy kan dit gewaar. Maar weet jy wat, dit maak my nie bang, dit maak my nie minder aangetrokke tot hierdie evangelie nie, want ek weet, die Here sal my nie vergeet. My broer en my suster, wanneer die pasuine gaan blaas, gaan die Here weet waar sy kinders. Hy gaan sy engele stuur om ons by mekaar te maak uit al die windstreke en 4 hoeke van die aarde. Sy woord sê, die pasuine sal blaas en hy sal sy engel uitstuur om die kinders van God te versamel uit al die windstreke van die aarde. Al was jy onder die berge, al was jy onder die see, van oral heen sou die Here jou uitgryp wat jy behoort aan. Want hy het jou skoon gewas,
geheilig deur sy bloed. Hy ken die aantal hare op jou hoof en jy is pragtig en opreg voor sy aangesig. Baie, baie dankie dat ek net met u hierdie gedagte kon deel, soos wat die Here dit aan my hart gelê het. En kom ons staan net vir 'n oomblik voor die Here. Terwyl ons so hierdie lied in stilte gaan sing, wil ek net vra dat u openbaring na die Here toe maak. As jy nie lekker voel vanoggend nie, steek net jou hande op en maak jou oë toe en sê, Here, hier is ek vanmôre. Reinig my en heilig my. As jy siek is vanmôre, want weet jy, Jesus kan nou by jou verbykom. Hy kan jou skoonmaak, hy kan jou heilig, hy kan enigiets vir jou doen vanmôre. Jy dink jy kan vir die koning vanmôre iets vra en hy kan nie dit doen nie. Weet jy wat? Jesus kan dit vir jou vanmôre doen. Kom jy net soos 'n kind vanmôre na die Here toe en sê, Here, raak my aan vanmôre. Here, ek voel vreesagtig, ek voel angstig vir duiwel, ek is bang vir die toekoms. Weet jy, die Here versterk jou ook vanmôre. Hy raak vir jou aan. Here, my liggaam voel seer vanmôre. Die Here versterk ook vir jou. Hy raak vir jou aan. Here, ek voel moeg vanmôre. Ek weet nie hoe gaan ek hierdie werklas van my elke dag volhou nie. Weet jy, die Here versterk jou vanmôre. Ek weet nie van die nie mag gewaar in die teenwoordigheid van die Here. Die Here is hier omdat hy jou versweer. Omdat hy vir jou sien soos sy kind. Omdat hy jou vader is en jy sy seun en jy sy dogter vanmôre. Please make known your request in front of the Lord right now. For the Lord your God will hear you. He will not disappoint you. And He will abide by you. And He will strengthen you in His name. En daar is vrede. Daar is vrede. Daar is wonder. Haar gawe van God. En wonder, maar wonder, maar vrede. En zoet vrede, de gawe van God. En vrede. Daar is wonder, haar gawe van God. En wonder, maar vrede. En zoet vrede, gawe van Here, terwyl ons in die teenwoordigheid staan, dit wat ek nou gewaar, seker toe die kindertjies na die tempel gehardloop het in Jerusalem en hulle het gesien hoe dan u die offer wat op die altaar is verteer en u dit aanneem. Het was seker soos wat net nadat Salomo die tempel gebou het en toe kom die heerlikheid van die Here. Terwyl al die kinders en al die mense daar staan, toe trek jy in die tempel in. Die krag van u was so sterk daar, dat al die priesters agteroor en van hulle voete afgeslaan was deur die krag van die Here. So voel ek vanmôre, Here, voor die aangesig, om hier te staan en u te gewaar. Maar ek sê soos Moses vanmôre, die Here is nie vanmôre in die sterk wind nie. Môre voel ek om nie in die aardbewing nie, maar ek voel vanmôre die Here in die sagte gedruis van die koelte. Soos wat iemand Adam en Eva in die tuin gewandel het, Here, ervaar ek vanmôre u vrede, soos wat u hier met u volk wandel. Dankie, Here, dat u elke persoon in hierdie gebou, elke luisteraar van hierdie video wat het sal luister, u vrede sal laat ervaar. Ek sal sê, my kind, weet jy wat? Ek ken jou van toe jy 'n babietjie was. Het ek die hare op jou hoof getel. En nou selfs ken ek jou ook. En ek reinig jou daagliks deur die bloed van my seun.
Geheilig is jy behoort aan my. Dank die Here met daardie stempel van krag en van heerlikheid. Here, daardie stelling wat U maak, wat ons nou tot ons lewe kan toevoeg. Baie, baie dankie, Here Jesus. Ons waardeer dit in Jesus naam. Prys die Here se naam. Die Here seën vir U geseënde week waar ons nou uitmekaar uitgaan. Bly in hierdie stemming, soek die Here. Kom Sondag by mekaar, een met 'n getuienis, een met 'n lied, een met 'n lofsang, en soos wat die Here aan elkeen gee. Here beskerm U, bewaar U. Baie, baie dankie.